Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dis vandag Sondag, die 15 Oktober 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel die rapport net kortliks. Die voorblad van die rapport. SA vrou, so spring ons haar ma se hel vry. Chaos, tannie Annetjie hulle, vnyk terroriste, toe skote begin klap. Oudpolk Hannes, ek sal nie my siel vir geld verkoop nie. Gort is gaar, na housewife Anita, sy stemnota, uitlek. Sia aan bokke, moenie bang wees, om hard te lak nie. Een vastgebinde en bebloede jong ma is 2 weke lang in een vuil buite toilet in die Weskus aangehou voordat sy deur haar 15-jarige broer gevind is. Bianca Marman, wat 30 jaar oud is, veg om haar lewe in die hospitaal na haar ontbering in die agterplaas van 'n huis in Langville in Sint-Helena Bay. Haar familie het 2 weke gelede na haar begin soek voordat sy verlede Sondag uiteindelik opgespoor is. Teen die tyd dat sy in die toilet gevind is, was haar kop so groot soos 'n sokkerbal opgeswel. Sy het 'n mesvond aan haar ken gehad. Sy het ook 'n diep sny aan haar hand gehad wat al septies begin raak het. Die eiendom waar sy aangehou is, behoort aan Edward Engelbrecht, die pa van haar ex-kerel, Calvin Harris. Harris is sonnig en hergesinnis geneem, in verband met die voorval, maar is dinsdagoggend weer vrygelaat. Een mens moet die hart van 'n klip hê, om nie jammer te voel vir blouboortjie arbeiders, wat te midde van wurgende inflasie geen salarisverhogings ontvang nie. Dis die lot van die munisipale werkers in Tshwane, omdat die metroraad eenvoudig te platsak is om enige iets ekstra te kan bekostig, ondanks 'n gewelddadige staking. Teen die 0% verhoging weier die stad se DA burgemeester sal hier bring om bes te gee, nadat die rapport onlangs berig het oor die betreklik hoë salarisse wat munisipale amptenare in Tshwane teenoor hulle ewe knieë in die private sektor verdien. Een van die metrowerkers 'n brief geskryf om daarop te wys dat hulle nie met die witbrood onder die arm kla nie. Die armste werkers in die Tshwane metro verdien R12.000 per maand. Aktetasse gepak met geldnote, lorries gelaai met bokse hoestroop botteltjies, verdagte fakture, geheimsinnige afleweringe, blinkkarre met gewapende leiwagte en 'n vuurwarm kantoorverhouding. Dit is van die opsienbare beweringe wat die afgelope week in beëdigde verklaringe deur 6 huidige en voormalige werknemers van die Oudbokslot, Hannes Strydom se Parma Value apteekketting gemaak is. Die werknemers wys die vinger na voormalige kollega wat glo die baasbrein was agter 'n koerien syndikaat wat vanuit Parma Value apteke bedryf is. Strydom het reeds 'n saak van bedrog teen die oud-werknemer ingedien en dit sal ondersoek word, het kolonel Katlego Mogale, die valke woordvoerder, die afgelope week aan die Sondag koerant bevestig. Pravin Gordhan, minister van openbare ondernemings, sê staatsondernemings moet of verander of sterf. Die soeklig is tans op Gordhan na swak vertonings by Transnet tot 'n uittog van senior leiers waaronder Posa Dawe en Popo Molefe gelei het. Staatsentiteite soos Eskom en die SAL sal ook gebuk gaan onder ander probleme. Gaan teens het tooi strafregtelik vervolg word weens die Ireneer voorval in 'n matiekoshuis verlede jaar. Dis die vraag in 'n brief wat het tooi, sy pa Rudy en sy prokureur Dirk van Niekerk woensdag by 'n senior staatsanklaar van die Landdroshof in Stellenbosch gaan aflewer. Ek wil net hê die saak moet nou een kant toe staan, dat ek kan aangaan met my lewe sonder om die hele ding oor my kop te hê, het het tooi buite die hof aan die rapport gesê. My pa, hulle familie staan ook agter my. Dinsdag gaan die Weskaapse Hooggeregshof die tooi se hersieningsaansoek aanhoor. 'N mynskofbaas van Orkney, wat sy ex-vrou op Vadersdag met 'n haalgeweer doodgeskiet het, is die afgelope week oorlede. Johannes Jansen van Vieren, wat 52 jaar oud was, het die 51-jarige Ria op 18 Junie van jaar op hulle sitkamerbank in die kop geskiet. Haar dogter Cindy Botma sê Jansen van Vieren is vermoedelik aan 'n hartaanval oorlede. Sy lijk is in die huis gevind. Jansen van Vieren is in Augustus op borgtog vrygelaat. Hy het aangevoer Ria se dood was 'n ongeluk. Moosie Maimane, leier van Build One South Africa, sal sy sak moet skud nadat sy woorde van 5 jaar gelede, toe hy nog DA-leier was, om die afgelope week ingehaal het. Dit kom nadat 4 voormalige DA-partylede hom verlaster gedagvaar het.
die hoogregshof van Kaapstad, het my ma nie beveel om altesame byna 500,000 rand te betaal aan Suzette Little, Sean August, Greg Bernardo en Tulani Stemele, nadat hy op 26 Oktober 2018 gesê het, hy is betrek by 'n tender ongeruimdhede in Kaapstad. 'N Jong Johannesburgse vleendier het 'n rower se tande met 'n mop losgeslaan toe hy haar op haar hoewe naby Lansera in die bors probeer skiet het. Megan Werner, wat 21 jaar oud is, is in die bobeen getref en moes 5 dae lank in die waakeenheid deurbring nadat sy en haar vriende verlede Vrydag aand by 'n braai in haar lape aangeval is. Hy het die vuurwapen teen my bors gedruk. Dit het alles in 'n oomblik gebeur, maar toe hy die sneller trek, het ek hom met 'n mop geslaan in die gesig. Dit was duidelik 'n harde hou, want sy een oog was opgestwel en 3 van sy tande was los, het die polisie na die tyd gesê. Het iemand gesê hierdie Argentynse pumas is 'n klomp huiskaaitjies? Hulle is dit beslis nie, soos hulle gister in 'n dramatiese wêreldbeker kwartfinale teen Wallis in Marseille gewys het. Argentinië was met 29-17 baas nadat hy met rustyd nog 6-10 agter was. Baie geluk aan die Argentyne. Dissipline, spankeuse, die bokke se ervaring van die groot oomblik en Sia Kolisi se kalmerende invloed tel onder die dinge wat die uitslag van vandag se wêreldbeker kwartfinale tussen Frankryk en Suid-Afrika kan bepaal. So het voormalige en huidige draers van die groen en goud gister aan rapport gesê. Die blitsbok Roscoe Spekman meen dissipline gaan die uitslag van die kwartfinale tussen Suid-Afrika en Frankryk bepaal. Fiji gaan Engeland vandag vir die tweede keer in minder as 2 maande klop om vir die eerste keer in die Suidsee eilande se wêreldbeker geskiedenis deur te dring na die halfeindronde. So voorspel die voormalige All Black losvoorspeler Mike Brewer, wat in 2009 diens verrig het as tegniese direkteur van die vleiende Fijiane toerspan na Brittanje. Om te wen moet Fiji egter sterk en stabiel in die vaste fasette wees, het Brewer uit Parys gesê. Hy het gisteraand die kwartfinale tussen Ierland en Nieu-Seeland op die Stade de France bygewoon. Ten spyte daarvan dat die bokvroue met 31-17 teen Skotland vasgeval het, was daar 'n huppel in Koen se stap. Die bokke, 12de op die wêreldranglys, het immers geen skandes gemaak teen die Skotte wat 9de gekeer is nie. Ons was net 7 punte agter. Met 5 minute oor in die wedstryd het Koen na die wedstryd in 'n verklaring van Saro gesê, maar toe verloor ons 2 lynstaande en 2 lynskoppe wat ons uiteindelik duur te staan gekom het. Met tye het ons rustigheid kort gekom. Dit was vir my die verskil. Daar was oomblikke wat ons kans gehad het om die momentum te gryp, maar dit dan hy kon doen nie. Die bokvroue se volgende uitdaging wag Vrydag in die Athlone Stadium teen Italië, wat 8de op die wêreldranglys is. Sterkte vir die bokke dames. Brad Binder neem die naweek aan die Indonesiese MotoGP deel met 'n spesiale valhelm waarmee hy duidelik uiting gee aan sy ondersteuning vir die Springbokke. Die helm in groen, goud en swart spog onder meer met die woorde Go Bokke op die agterkant. Jesse Clerou glo die Springbokke pak Frankryk vandag met 23 leiers danksy Sia Kolisi se unieke leierskap. Krell het op 'n nuuskonferensie by Roland Garros insig gegee oor waarom Kolisi so gewild onder sy spanmaats is toe hy by die bokkaptein uitgevra is. Hy het ook beklemtoon dat Lokanje aan waarde toegevoeg het sedert sy terugkeer tot die groep, al speel hy nie in vandag se kwartfinale wedstryd nie. Ek dink wat Sia van ander leiers onderskei is hoe hy almal in die span se mening insluit, sê Krell. Hy is altyd oop daarvoor om na almal se gedagtes en idees oor verskillende dinge te luister. Ek dink as 'n individu laat dit jou ingesluit voel dat jou mening gehoor kan word. Krell speel vandag in sy 49ste toets in die beginspan van die Springbokke. Baie sterkte vir die bokke vandag. Advertensie van Netwerk 24. Teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal.